Go. Goeiemôre, Infostreamers. Môre, môre. Ek kyk sommer vroeg na die batterypakke vandag. Ek hoop ons klank is uitgesort weer. Ja, is natuurlijk vandag Dinsdag in 'n lekker warm windhoek. En dis vandag Conservation Tourism Tuesday, soos elke Dinsdag hier by ons. En vandag gaan ons net weer so klein bietjie oor die dorp self. Ja, 21ste van November. Dis my interessant dat hierdie week, ten spyte van die feit dat ons gister 'n lekker blou maandag gehad het, dis my interessant dat die week nog stil is oor Black Friday. So ons blou maandag is verby. Die van julle wat allemaal saam gepraat het en sê die klank is so kak, want dit is letterlik wat baie mense gesê, dit was my aardig geweest dat ons dit so sleg was, dat dit die uitdrukking is wat gebruik was. Volgens my was die klank net swak. Ja. Dit is, maar ons Afrikaners is 'n manier van praat. Ja, ja, maar as dit goed gaan, dan sê hulle nie, dis fucking goed nie. Dit was nou ek het smart program, jy weet, maar dit is mos nou typies van ons kultuur, as iets nie lekker is nie, dan word die uiterste gebruik, maar as iets nou moer lekker is, dan sal mense dit nie so beskryf. Ons probeer vandag weer, so as jy enig iets met die klank optel, laat weet toch net, as het moer goed is, dan sê toch net vir ons, die klank is nou vandag, want ons het gister tot laat nacht, het ons gespook met alle moontlikhede. En baie dankie aan Warta, dit was voorwaar riem onder die hart, dat het toe nie een Warta fout was. So Warta het sy woord gestand gedoen, Warta is nog steeds die topverskaffer van ons apparaatse krag. So dit was nie een Warta probleem nie, ek is baie trots om het te sê, daar was ander technische probleme gewees. Maar in elk geval, een moerse goeiemorgen aan André Karrie Kieskaarsens. Dag van het, die is baie ek nou besluit, dit gaan vandag sy uitdrukking wees. Dit is een moerse lekker dag. Dit is moer warm hier in Windhoek. Nou ja, kom ons, as ons intekenaars en ons kykers sulke uitdrukkings kan gebruik, gaan ek en Julia dit ook begin gebruik. Ja, nee, net so. Dink jy, dis goed. Ek denk so, ja, ons praat die taal van die mense. Ja, en dan kan ons so lekker saamgesels. Ja, dis Tuesday, Tourism Tuesday, so ons het nie vandag gaste nie, maar ons het baie mooi bydra, en ons gaan net vinnig verwys na die Dorop Park. Ek wil daarom ook net weer vinnig, André sê die klank is wat sê? School beans. O, die klank is school beans, baie dankie. Karre, baie dankie, ek is baie blij, ons klank is beter vandag. Dit was ou klein foutjie wat ons uiteindelik uitgevind het. Maar jy weet, een blinde darm, nie? Soos maar een klein hinkie. Klein foukie. Een klein foukie in jou lichaam kan nogal groot consternasie, moose probleem raak, nie? En dan moet jy gaan vir, ek weet van mense, is een blinde darm wat gebaars het. Ja, myne het, denk het was 2005, ek het in Mankwindhoek gewaard, het my blinde darm gebaars. Maar kan nie twee keer baars, nie? As jy baars, baars het. As jy baars, baars het. Soos een ballon. Dan haal hulle al die stikkies uit van al wat die ding is. Ja, nee, ek het al gehoor dat so'n klein dingetjie kan nogal vir jou laat rondhaak. Ja, nee, nou, jy is baie lang as jy ook van die been af, na so'n type ding, natuurlijk infecties en goed optel, want dit is veel goed wat binnen in jou blinde darm is so. Hoor jy, Julia maar gepraat van klein goed en veel goed, hoe groot is een prostaatklier? Nee, Dirk, ek kan nie. Heb jy nog nie probeer uitvind? Jou daai sê nie, nee. Nee, want ek we probeer nou net uitvind van die kleine goeikies wat groot probleme voorstel. Ek het nou nog nie onderzoek ingestel oor hoe groot hy actually is. Jy gaan ook nie een kry nie. Ons kan seker vir Google vraag. Ons gaan vir Brent Antoniesen vraag. Donderdag is weer ons health and wellness donderdag. En dan hoop ons Brent gaan nie kom keir. Hy kan ook oor die interessante kwalig sels. Wat doen jy? Donderdag gesê ons met die groot eet wat voorlee, die December vakantie en die feesttijd, sikke baie ons met soybrand, reflux, die type ding. So donderdag gaan ons twee van ons reps hê, van sy reps hê, die selle maatskapie waar die sonbrand producte gekoop het. Dan gaan hulle bykie met ons gesels oor die producte wat oor die toonbank op die markt vir jou beskikbaar is, as jy baie sikkel met soybrand. Want hou natuurlijk, jy hoef nie te sikkel met soybrand om oor December soybrand te kry. Nee, dit is waar, want weet jy, mense kry gal aanvallen. Precies. Jy weet, mense sikkel met suur, so dit is nie net een kwestie van suur opbou in die maag en dan kry soybrand. Dit is een klomp, omdat daar die menger hieronder, kyk, vir baie mense is een borskas, het een hangkas geword, maar binnen in die hangkas
is daar 'n moerse klomp goed wat mense by mekaar ingooi. Ja. Van die oggend af gooi jy net dit in hierdie mengbak in. En dit dit moet natuurlik by die anale kanale uitgaan, maar partykeer gaan dit boontoe want want die goed moet uit. Lekker verwerk word hier. En dit gaan 'n interessante gesprek wees. Soos ons nasie maar is is as ons 'n ding doen, doen ons dit groot. En ons doen te veel van dit. Ja. So ek dink die praatjie gaan help en dan Perry Sauron het ook by ons aangesluit. Hy sê môre is lekker mistig vir oggend, die skoen in die baai. Hy sê al wat hy weet en dis oor prostaatkliere as jy op julle ouderdom kom. Ja. Dan moet jy kyk hoe groot jou dokter se hande is. Nee, dit is waar. Ek het nogal uitgesien na die moontlikheid van so 'n ervaring dat ek ook vir my kinders kan vertel dat ek was by die dokter gewees. En toe sê die dokter vir my nee, dit werk nie so nie. Ons doen bloedtoetse. Ons doen bloedtoetse. Ja. So daai ou vingertjie ding. As jy wel iets in jou bloedtoets verkeerd optel, dan gaan jy verskyn. En jy gaan 'n fisiese eksamen ook nog steeds kry. Wel as dit 'n ou dokter is. Ja. Want in my geval het die scans, ek het vir ander scans gegaan toe sommige sê check hier ons meet gou-gou nee, prostaat se grootte, dikte, wyte blyk lekker chapa chapa. So daai ou storieetjie van ek van die ou vingertjie dink ek is maar net vir die wat in afsondering leef. En dalk doel op die platteland is waar die ou dokters nog maar die ou dinge doen. Mag ja. Dan wil ek so toe ry. Ja. Want ek wil vir my kinders kan sê pappa was ook daar. Ek was speel gou Brent hulle se advertensie. Dis nou vir health and wellness donderdag. Dis oormôre as alles goed gaan hier by ons die 23ste. This Health and Wellness Thursday is proudly brought to you by Victoria Pharmacy and Highlands Pharmacy. Your health is our concern. Okay, ons is terug. Wie gesels saam vandag? Nou sê hy, Joep Niel het ook by ons aangesluit. Hy sê môre is 'n heerlike dag. Baie dankie. Kom maak 'n draai hier so by Nico's. Kom gesels bietjie. Ons het jou lanklaas gesien. Ja. Ons het nou Joep net terin sa. Ons het vandag besluit ons kan die woorde gebruik wat ons kykers gebruik as hulle saam met ons gesels. Ons het vroeër vanoggend gesê dat gister het ons probleme met ons klank gehad en van ons kykers het sommer daar geskryf ja, die klank is lekker kak. Toe besluit ons gaan vandag dat die woord moerse gebruik. Dis 'n moerse lekker dag. Hier by Infostream, ons hoop jy het 'n moerse goeie tyd en dat jy 'n moerse dag op kantoor het. Ja, sodat ons so wat ons nou van moerse praat, Terry Selden sê, Dr. Google sê dat die prostaatklier so groot is soos 'n golfbal of 'n walnut. Soos 'n moerse groot Nie maar wat dit is dan dieselfde soos 'n blinde darm. Dis 'n moerse klein dingetjie. Ja. Want kyk 'n walnut. Dis nou okerneut, nê. Nee. Okay, maar 'n golfbal en 'n beesbal. Oh, ja. Goed, ek verstaan, maar dan is dit 'n ontstoke een. Ontstoke een. Want hy ontsteking en as hy so is. Ek neem. Dankie meneer Souder. dames. Google daarvoor. Nee, Souder, hy is die amptelike PI van Google. En Mrs. Google. Ons administrasie assistent. Jy's nou deel van die komitee. Baie dankie daarvoor. Ons gesels vandag toerisme sake onder andere, maar ek gaan nie eers na die storie in die koerant verwys na die ouens wat 'n gehuurde motor gebruik het om diefstal te gaan pleeg nie. En te gaan pouch nie. Want die gereelde misdadigers. Die gereelde en hulle is professionele misdadigers. Hulle is negtendes geneem by padblokkade nadat die eienaar van die verhuuringsmaatskappy onraad vermoed het en gesien het met hierdie ouens is nie op die roete wat ek sê nie. Goed, hulle is negtendes geneem en nou wat? En skuldig bevind blykbaar. En nou wat? Maar ek meen as hulle gewoonte kriminele is, is hulle reeds al hoeveel keer vrygelaat voordat gaan hom. Die gewoonte gaan hom volhou. Hulle gaan 'n boete kry. En dan gaan hulle weer vrygelaat word en dan gaan hulle weer aan met hulle professionele misdaadloopbaan. Absoluut. Maar dit is presies wat dit is. Absoluut. Daar is geen ander verduideliking wat dit aantref nie. Dit is so. Dit is heeltemal. Daar was natuurlik ook groot kapsie gemaak van verskeie partye oor die geld wat spandeer is op die ou staatshuis. Wat eintlik bedoel was vir noodhulp. En dan word daar geskryf
van die ministeriese kantore af, dat daardie geld wat my in daardie fonds oorgeplaas was, maar het was nooit geoogmerk vir tye van moeilikheid en droefheid nie. Ja. Maar die geld is wel daar onttrek en toegebruik vir die ou staatses. So in daardie verduideliking maak geen sin nie, want as dit die geval is, beteken dit dat die land se tesorie is in die moeilikheid. Ja, nou kyk ons weer dit en ons kan nog steeds die geld in die regte dele. Dit word dan nou die een word gebruik om vir die ander een te betaal, maar waar gaan die fondse by die mense uit? Ja, ek dink is maar presies soos die beriggie wat gister al in Namibia was, vandag gaan ons net so vinnig dit noem, Namibia Petroleum Corporation wat natuurlik ook in die moeilikheid is met oor die 179 miljoen. Is het miljoen of biljoen? Miljoen. Ja. Sy skuld aan maatskappy in Emirate. En wat nou dreig om daai share en alles oor te vat. As Namibia of Namcor moes blykbaar voor die 31ste Oktober moes hulle so lank 50 miljoen betaal. Ja. Maar daai 179 miljoen is deel van 1.9 biljoen. Dis wat ek nou veel vraag. Wat Namcor skuld aan verskeie petroleummaatskappy. Dis wat ek vir jou gevra het. Nou wil ek weet wat gaan gebeur as hy nie betaal word. Wat... Ja. Die berig sê werklik so dat die UAE het daarop aangedring dat hierdie geld 176 miljoen jy strek moet by volgende teen volgende week betaal word. Nou 176 miljoen is nie geld vir 'n land nie. Waar was jy dit glad nie het? Ja. Ons sê dit duidelik nie, en nou wag hulle vir 'n government bailout. Ons kyk nou juist hoe lyk ons government se sake. Ja. So nou gaan hulle seker die res van die risiko nood ja, daai fondse gebruik om vir 'n korrekte. Maar Julia, die ander ding bly nog steeds vir my 'n groter bekommernis is. 176 miljoen betaal gou teen volgende week. Ek sê weer dis niks nie. Dis absoluut niks vir 'n regering, behoort niks te wees vir 'n regering nie, maar die een wat my pla is dit is deel van die 1.9 biljoen. Is 'n skuld. En dit wat ons petroleum sake aanbetrek. So, dinge lyk nie so goed vir ons nie. Ja, die ander ouens lyk het my geen grasie, maar die mense in Emirate is nie, ek dink nie iemand met die moeilikheid soek. Wel, maar dis mos nou 'n fantastiese geleentheid om jou hand in nog 'n land in Afrika te kry. Absoluut. En dit ook te beheer. Wat het ons vanoggend gesê, Namibia the land of the brave. Ja. Gaan een van die dag wees, Namibia the land of the slaves. Want daar is nou klomp lande wat uitbuit, ons uitkoop en ons verkoop. So een van die dag gaan ons dalk bekend staan, nie as Namibiërs nie, maar as iemand anders. Wow. Dit maak nie saak nie, ons gaan nou praat oor die Dorop Park. Die projek is aan die gang. Ek wil net vinnig vir julle dit so noem, dat ons het gister het ek so 'n telefoniese oproep gemaak gou-gou daar na die park toe of na Wenties Baai toe. Daar is van die Borge Baai, dankie. Ek het met Daleen Aggenbach gepraat. Soos julle kan sien het Infostream ingeklim gesê ons is deel van hierdie projek Ready Dorp, 'n baie belangrike gedeelte van die kus. Seker een van die interessantste gedeelte van die Namibiese kus, maar ook een waar toerisme Hoogtyvier. Yes. Okay. Jy het self in Henties gebly. Ja. Nou julle kan deelneem aan hierdie projek. Ek wil net vinnig dit so noem dat Daleen daar's haar telefoonnommer. 0813041981. 0813041981 of Willem De Wet 0811291601. Nou, ek het gister met Daleen gepraat, Julia, weet of jy die gesprek gehoor het nie. Toe vraag ek, hoe gaan dit met die projek? Want ek het nou die nuwe inligting gekry, ons gaan nou die ander borge ook vir julle wys. En nie net borge, die mense wat geld gegee het, gesê het, hier is 'n donasie. Soveel en so vinnig so, dat Daleen het gister by gesê dat die eerste padskraap aksie, gaan heel waarskynlik die naweek beplaas vind. Dis nou paaie na visvangplekke toe. Wat nie gaan word en dan word daar borde opgesit. Toe sê sy vir my, mense verstaan nie heeltemal hoe die projek werk nie. En ek het beloof, ek sal dit oordra. Ons het vir Daan gevra om vandag hier te wees, maar hy het ander verantwoordelikhede, afsprake. Toe sê ek, maar goed, ek sal dit verduidelik. Die Dorop Park op hierdie stadium
is een van die grootste toerisme aantreklikhede. Nou, hy loop so Nepwins Walvis Baai, loop hierdie park, en hy het so 30 kilometer wydte, loop hy al die pad op, op daar, by Henties verby, En dit sluit ook die Mesumkrater in, en ook natuurlijk baie van die bekende Welwitschias. Nou, wat die park aan betref, of hierdie project aan betref, is van die initiatieve om die paaie te skraap na die hengelplekke toe, nieuwe borde op te sit wat met die tydsaam verwyder is, een mooi pad te maak na die soutgat en die Mesumkrater. Wat interessant is hier so, en dit is seker nou maar mens, toe ons nou met Willem gepraat het, en so meer, die vraag vir hom nou wat van die prachtige ou borde, wat nou die hengelgate aandui. Ja. Toe sê hy nee, dit hang seker in iemand se baar. Dis die absolute moontlikheid, en dit is wat ons doen oor die Desember maande, dit is ons nou groot grap. God stuur nou af dan aan jou. Stuur as 'n gat of 'n visvangboord is Benny's rooi lorry so 'n tipe boordjie te vat en in jou baard hang en vir almal te vertel van jou wonderlike vakansie. Ja. Maar jy sien hier die konsekwensies. Maar dis diefstal. Dit is absoluut diefstal en Dirkas, weet jy, my sien is weer eens in die projek en daar wil ek al my generasie blameer en die generasie die millennials na my daai tipe goed. Kyk weer eens wie is betrokke by hierdie tipe projek om die Dorop Nasionale Park te red. Dit is ons ouer generasie, mense wat betrokke raak en inspring en sê asseblief beskerm ons land. En jy sien hier die jonger mense betrokke raak. En onthou hulle is die toekoms op jou. Oor 10, 15 jaar, wie gaan dan hierdie tipe initiatief opneem en het doen? En jy kan maar kyk wie die ouens is wat op strande en goed se vuil mors op oor nuwejaar staan. Ja. Goed, dit is ons jonger mense. Ja, dis baie hartseer, nee. Nou, terug by die dorp. Hierdie projek is van stapel gestuur so 2 weke gelede. Die ander een is die beskerming van die Welwitschias. Die beskerming van die woestyn teen voertuigspore en dan om die strand en die woestyn skoon te hou. Kom ons praat gou oor daardie gedeelte ook. En dis die Welwitschias en die woestyn en die beskerming teen voertuigspore. Ja. Dis nog 'n ding wat Willem gesê het. Is 'n sekere tyd van die jaar, 'n sekere tyd van die vakansietyd, is die ou spreekwoord en die gesegde baie waar. Hou jy my bier vas, dan kyk ons wat my 4x4 kan doen. Hou my dop. Ja, hou my dop. Dit is nie noodwendig bier nie. Baie van daardie voertuigspore bly in die woestyn vir baie jare, if not forever. Ja. Dis hoekom daar paaie geskraap word. En die ouens wat nou werk om hierdie paaie te skraap, gaan moeite doen om die paaie so te ontwikkel en te skraap, dat dit by al die plekke kan uitbring waar jy moet wees. Jammer, hulle is besig om iemand se tande te werk hier agter. So as ek julle pla dan ons sal nou nog vir promo vat. Maar in elk geval, so die dorp projek is van stapel gestuur. Ons kyk van ons ander borge. Daar is van ons ander borge. Where to stay is deel daarvan. En dan, jy kan sien dat baie blokkies oop. Ons gaan gou advertensie vat, dan kom ons terug, dan gesels ons weer oor die park.
spannend voor zo'n vrijdag. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on your next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Ja, een bietjie lawaai in die achtergrond, een bietjie opwinding vir hierdie prachtige dinsdag die 21ste. Maar so stap die jaar aan, en soos die jaar aanstap, blyk my, het mense redelik geïrriteerd. En ek dink, daar is baie ouens wat by die kantoor sit. Wat eerder wens, hy was elders, behalwe by sy kantoor. Ja. Maar dit is beseker maar normaal nie. Ek denk, allemaal die dagies af, en die ouens wat natuurlijk nie vakantie het nie. O, vader, ja. Hulle maar net voort. Ja, hulle maar net aangaan. Ek wil hom net ook weer terugkom by ons technische probleem van Blou Maandag die 20ste. Dit was rarig waar die mekaar en ons het toe daadwerklik skouer in die wiel gesit en ons het die probleem opgelos wat ons klank aan betref. Ons het gister het ons met Natasha gepraat van Little Paris en ek het wel gesê, weet jy wat, dit is so jammer want ons ons het klankprobleme gehad. Ek gaan vinnig weer vir julle net noem dit wat hulle daar aanbied. Dis die Little Paris Garden Gaffite. En kom ons wys gou vir julle Natasha na aan die linkerkant en Ivanka wat haar assisteer by Little Paris. En die plek is geleë net agter Pukkewits en so skuins agter Nictus. Is daar 'n klein sentrum, as 'n koffieshop en dan het jy Little Paris, wat baie mooi gemerk is, is oorkant Nissan, waar ja. Nissan ook is. So gaan maak by Natasha en by Ivanka draai, hulle het 'n klomp goed op die menu. Nou, ons het nie alles bespreek nie, en ons het ook nie alles vir julle gewys nie. Maar ek gaan nou, kom ons gaan vinnig terug net na, dis een van die geregte. Hierdie platter wat het sê gesê wat 600... Ja, 600 en iets rand. Ja, dis sweet, maar sy maak natuurlijk klomp verskillende platters. Ja. Jy kan gerus op hulle Facebook page en net gaan kyk, daar is so goed. Dis 'n goeie idee. Ja. Dis 'n goeie idee. Daar is nog 'n lekker gereg. En dan is hierdie is Ivanka se vinnige. Dis so lyk my vinnige remedy as jy honger is. Ja. Dan kan jy maak sy gou hierdie kosie wat heerlik is. Ek kan nie al die name onthou nie,
Maar hulle gee die, wat is die ontbyt wat hulle gesê het? Ek is gesyp ontbyt. Ek is gesyp ontbyt. Yes. So julle moet daar 'n raaitjie gaan maak. En dan is daar groot afwagting een van die dae gaan ons hulle gaan lyk by daar 'n paar veranderinge aanbring. Maar dit 'n groot fees oor so 'n paar dae. Dan gaan ons weer van Natasha hier kry. Ek het uit dit lus en vra van Natasha of sy nie ons braaibroodjie wil kom judge nie. Wat sê jy daarvan? Ons is natuurlik vir jou na vra Natasha, jy weet kon bevestig daai platter. Wat sê, ons nou op die foto gewys het is 680. Ja. Ons gaan nou hulle Facebook page ook vir net weer in die comments. Ek gaan kyk gerus daarna en dan daai broodjie van Ivanka as Ivanka se koekie natuurlik wat sy vir ons gister gaan vertel dat hy is nog nie op die menu nie, ja. Okay. Jy kan hom definitief bestel en sy het gesê het jy lekker jou sloppy joe mint het jy daar op, slap chips, green peppers wat uitgebraai is en dan die heerlike saus van hulle wat hulle op hulle burgers en hulle broodjies so goed gebruik. So dit is definitief 'n ding wat ek gaan probeer daai week. Ek dink so daai ontbyt, jy het tog al gesê dit kan 'n antwoord wees vir 'n bietjie van 'n babbelas. Vir 'n bietjie van 'n babbelas. In hierdie tyd, hoe sê jy altyd as ons praat oor Abigail in hierdie moeilike tye? In hierdie moeilike tye. In hierdie moeilike tye gaan vir daai babbelas breakfast of daai vinnige breakfast by Natasha en by Ivanka. Gepraat van Abigail. Kyk, ons moet dalk vir Natasha kry as judge die Vrydag. Dis ons laaste braaibroodjie kompetisie aangebied deur Bakprou hierso. Dit lyk my ons het al 3-4 spanne, nê? Ja, ek dink ons strek op by 4 spanne en ek dink Hannes is nog besig om te soek na 5 spanne. Ons verwys natuurlik na Hannes tyd wat die hele tyd met Bakprou gewerk het in die braaibroodjie kompetisie tyd. So Vrydag gaan 'n heerlike dag wees. Natasha, as jy beskikbaar is. Ek weet vir ons so van 'n Vrydagoggend 9:30 uur af. Ja. Is dit besig hierso? En die ouens kuier lekker, die vibes is lekker. Is 'n lekker fees. Ek dink vibe en kuier ding wat hier aan. Ek dink vir Natasha en dalk vir Abigail, want Abigail is ook 'n foodie. Absoluut. En sy het die wonderlikste burgers gemaak, daai steak burger. Yes. Kan nou nog nie vergeet van daai steak burger nie. En daar's Abigail. Sy is natuurlik sy het eie maatskappy, 'n funeral consultant en die maatskappy se naam is Funeral Solutions. By 0816249191. Nou nog 'n ding wat ons moet onthou en met Abby daaroor praat. Abigail het gesê daar's ook ontwikkeling by hulle aan die gang. Wat die maatskappy aanbetref. En ek dink amper sê hulle trek hulle eie gebou in. So dis nog 'n dingetjie waarna ons moet kyk. Gepraat van hierdie pragtige Dinsdag die 21ste. Ons sit sommer modernse goedjies in terwyl dit daar is en baie belangrik vakansietyd beplanning. Kan nie gedoen word sonder bucket list explorer nie. Daar het jy dit. Weet jy wat ek het nou die afgelope tyd probeer ek nou kyk na hier en daar akkommodasie op 'n paar plekke meer in Suid-Afrika. Dalk vir 'n beplande of 'n onbeplande besoek. Ja. En Julie, jy kry niks. Die Airbnb's is vol. Maar wat my verstom is en ek vertel jou die storie is ons nou kyk na bucketlistexplorer.net. gaan gebruik hulle. Wat my verstom is eintlik kokkend is die Airbnb soos wat ek dit verstaan het. Joep kan ook vir ons vertel. Was eintlik die plek die opsie waarna jy gaan kyk as jy regtig bietjie kort is aan geld. Ja, nie meer nie. Daar is nie daai plekke se pryse is presies dieselfde as 'n gastehuis. As 'n gastehuis of 'n ander akkommodasie. Ja. Yes, so wat is nou vir Airbnb, maar daar's 'n probleem hierso. Betaal Airbnb dieselfde fooie aan die toerismerade as wat gastehuise betaal en as hotelle betaal? I don't think so. So is dit nie 'n bietjie van 'n cop-out nie? Ek wil nie die fooie betaal nie, ek wil nie die registrasie betaal om om 'n akkreditasie te kry nie. Maar daarom noem ek dit 'n Airbnb, maar ek vra presies dieselfde pryse as die ander plekke. Dit is ongelukkig wat van gebeur vir alles wat nie. Ek het gaan kyk daarna. Ek beloof jou, ek was die afgelope 2-3 dae op die rekenaar. En ek praat van die Wes-Kaap, ek praat van die Kaap en ek praat van die tuinroete. It is absolutely shocking wat jy betaal vir wie wat kamplekke. Kom ek sê vir jou 'n kamplek. 'n kamplek kry nie maklik onder R780 vir die kamplek nie, dan betaal jy per persoon per nag ook. Mensig. So wat het geword van die ou idee van ons gaan lekker kamp
want ons kan dit bekostig. Ja. Nee, wat, ek dink dit is dit ouens toerisme daar. En as jy dit wil doen, moet jy dit ongelukkig by 'n regeringsinstansie dan gaan doen en wat natuurlik verwaarloos is. Ek sal jy gaan. Nee, presies. Sal jy gaan? Ek weet nie of ek sal gaan. Nee, ek sal nie, presies. Luister eers julle van hierdie show hou. Vanaand hoor hierdie is net so lekker. Ons praat nou van hierdie wat ons nog wonder het. Wat is hierdie ek is dronk ontbyt? Of ek is gesyp ontbyt daar by Little Paris Cafe. Dit is toast met chips, boerewors, bacon, 'n cactus jack short en 'n draft. Dit is 'n interessante idee. O, so dit beteken ek gaan nou gesyp word ontbyt. Dit sê die gesyp ontbyt. Ja. By, net by Little Paris. Kom lees hom weer. Die gesyp ontbyt. Luister net. Al die plekke het specials. Twee doubles en 'n mix vir $55. Hier het jy julle ete plus cactus jack plus 'n draft. Die gesyp ontbyt net by Little Paris daar agter Poepwits so agter Nictus. Is daar 'n gebou daar's Little Paris. Die gesyp ontbyt is toast met chips, boerewors en bacon. Yes. En dan kry jy cactus jack en 'n draft by. Ja. Met die cactus jack kan jy natuurlik of jou eie skaap choppie of jou eie oestertjie maak. Luister, ek dink ek en jy moet daar gaan ontbyt eet. Absoluut, ons moet 'n plan maak. Voordat ons Vrydag se braaibroodjie. Kos hoor by Natasha, hoe laat is Little Paris oop? Dink hulle is van 8:00 Kos hoor hoe laat is hulle oop want dalk moet ons Vrydag moet ons ontbyt gaan geniet, dan kom ons, dan doen ons die braaibroodjie. Ons vyf spanne se braaibroodjies proe, soos 'n volle maag. Nee, ons kry vir Abby en vir Natasha, hulle is die judges. Goed, dis 'n lekker enetjie daai. Man, ek weet nie of daar nog advertensies, ons kan nou net daaroor gesels. Ek wil net gou terugkom na die dorppark toe. Daar is die borge. En ek wil, hier's nog van die borge. Hierdie ouens moet ons voor baie dankie sê. Daleen het gesê dat baie van hierdie borge Biet het geld geskenk op hierdie stadium. Onder andere soos Weer to Stay, ons sê baie dankie vir hulle. Daar is ook natuurlik die raffle waaraan jy kan deelneem. Daar is van die mense wat al reeds raffle kaartjies gekoop het, is net $100 'n kaartjie. En as jy natuurlik iets wil sponsor vir die raffle, kom asseblief vir Daleen. Dit is belangrik hoe meer pryse daar is, hoe meer kaartjies gaan jy op die ou end verkoop. Kontak vir Daleen by daleenspar2@gmail.com. Ja, of wat telefoonnommer 0813041 en dit is vir hierdie pragtige projek, die Dorp Park projek. Ek het nie geweet dat mense Welwitschias wil steel nie. Ag, afgesien net van die welk, iemand sal nou 'n blaar afsny om almal te gaan wys kyk hoe groot is die blaar actually. Afgesien van dit is dan maar net mense wat absoluut mos stront aan ja, om besluit te ry met sy kar oor op Welwitschia. Maar dan sê net jy weet in jou lewe, dit vat 'n lewe tyd vir 'n Welwitschia om te groei. So wie in sy regte kop wil dit doen? Dit maar goed, dis soos die padteken steel. Dit want dit is diefstal, moet eintlik beboet word. Goed, Daleen sê ook dat in terme van die dorppark projek kan jy die belangrikste is die fondse insamel. Sodat hulle die fondse het om kontrakteurs te kan betaal of borde te laat maak. Daar is wel mense wat by die spar aangekom het en gesê ek wil nou help, kan ek help? Nou daar's die goed word in projekte getackle en dan word die projekte geïmplementeer deur 'n komitee. En alleenlik by die spar is maar net hulle doen maar net die samenroepwerk en die koördinering en dan is dan natuurlik Willem de Wet ook. So julle kan deel word van hierdie pragtige dorp projek. Dit gesê het Where to Stay, Daandroe het vir ons 'n video bymekaar gesit oor die menige en die pragtige gesigte van die dorppark. Kom ons kyk daarna en ek hoop julle geniet dit. As julle nog nooit in daardie gebied vakansie gehou het nie, maak 'n plan of gaan maak 'n draai. Dis nie baie ver van Windhoek. Maar net langs die kus af, nê? Ja. Waar was tot bo by die skedelkus? Ja. Dis dit. Good morning, Dirkas and Julia. Nice to talk to you again. On the subject of the Dorop National Park. This is some footage of the southern parts
of the Dorop National Park, famous between Walvis Bay, Long Beach, and Swakopmund, the Dune Belt, beautiful. And it is also accessible by 4x4, or one can do some of the many activities in the dunes with quad bikes and different rides with different service providers. But look at the sheer beauty, and this is why we want to keep the Dorop National Park clean and in its natural state. If one look at this, one feel pure. And then from there we move to Antis Bay and to the internationally built dam, which is built to leak into the delta. Look at the clay portions there, huge things, very beautiful to see when it's dry. And this is the Omdel Dam. The plants never disappoint. There is some water somewhere there to be found. And then this is the rugged area in the middle there behind the dark rocks. There's the river lying deep down, and that river can flow in certain times of the year, and then we get this amazing scene when the Omdel Dam is full of water. And we know that for the towns there will be that Swakop, Hentis, and Flotska, there will be water for some time. From the dam we go back to Hentis, back towards the sea, to the Tart Road, and then we turn right a little bit north. We get to the Salt Sea of Namibia, a lovely experience. You drift on the water, you cannot sink. And from there we take the beautiful scenic road, the Salt Road, past the Laguna Mountains on the right. We came from the other side. And then we're on our way to the first seal colony of Cape Cross. Also a lovely experience, lots to learn. Cape Cross Lodge also offer a nice museum, very nice to learn about many things about these seals. And then the interesting part also, the Mesham Crater. This is a view from the satellite. To the left, one can clearly see the river, the Mesham River, going out, flowing into the sea. And this Mesham River and Mesham Crater is actually a area where the Welwitschia plants is growing in numbers. This is a view from the viewpoint of the Mesham Crater to the south. And one can clearly see that little road going through the crater. And please, this is one of the things that we want to do with Save the Dorop. People, please, stay on existing tracks. Do not make new ones. And then we get to the old ones, the Welwitschias. They take about 100 years to make one leaf, so you can clearly see. From there, we went north towards the Skeleton Coast Park, and we take the Uchab Trail. There we get the manor of Obelix and Asterix, and then some more Welwitschias on the plains desert of the Namib. Awesome to see these plants. And then there's not just only plants. There's always a surprise around every corner. There's the oryx. They always around. Not always one can see them because they can hear the vehicles very far. But look at the condition of that animal in this harsh, wonderful world. Enjoy your day. Thank you for this opportunity. Save the Dorop. Terug, Julia, dis een prachtige video. Absoluut, baie dankie Daan vir daai bydrae. Soos julle kan sien, die dorp is net 'n ongelooflike
deel van Namibia. En ons het nou gepraat van Jawicha's. Hy sê self daar, dit vat 100 jaar, 'n eeuw, vir Jawicha om een nuwe blaar te maak. Ja. Ja, en mens kan nie glo dat daar wel mense is wat die Jawicha wil sien. Jy kan hom gaan steel. Maar hy sal nie groei nie. In jou leeftijd sal nie groei nie. En in elk geval, die kans dat hy sal groei is nul. So los maar daai. Los maar daai, gaan liever strand toe, gaan druk 'n dop of gaan vang vis. Maar los maar die Jawicha as wat hulle hoort. Ja. Dit is die plek. Die Dorop Park is absoluut ongelooflik. Daar is 'n paar kommentare wat ingekom het, Julia. Ja, Andrew, voor jullie met Ton, hy het op ons aangesluit, môre Andrew, baie hallo, Andrew. Op die show. Hy sê, ja, daar is maar 'n paar varke, dat hulle 4x4 is, vir daai tyd van die jaar. Sien jy die ouens met die 4x4 nie, onthou as jy jou wiele afblaas, dan kan jy ook enige plek ry, en dan maak jy iemand nog meer skade, want dit nou moet jy so, eerst vind in ja. Ja, ja, en dan natuurlijk die ouens wat quadbike, ja. Hulle eie quadbike routes, maar daar is routes, daar is plekke wat goed gekeer ja. Is. Dit is daar. Ons juist, wil vir mense wys hoe mooi die park ja, is. Juist, bly net op die paaie. Ja, precies. En dan ongelukkig, die ander gedeelte van hierdie muntstuk wat ons nie moet weglaat nie, en dit is toere wat uitkom, inkom in Namibia van die buitenland. Trokke, voertuig wat inkom met sleepwaans, en dan word die motorfietse afgelaai. En dan maak hulle net wat hulle wil, asof daar geen grense, owerhede, reëls en regulasies is nie. Nou, dit is my absoluut, absoluut banaal en swak gedrag. En as jy nou maar weer is, en jy weet dat hy ons oortree, gaan gee hulle onmiddellik aan. Registrasienommer van die voertuig, en as jy die toermaatskappy se naam kan uitken of foto's neem, Nog beter. Gaan gee dit aan by die polisie, hulle sal onmiddellik optree, en sorg dat die mense uit die land uit gaan. Ja, en Andrew sê natuurlijk, ek kan nie glo, hulle steel die borde, en dis van die ja. Visvangplekke, jy is kom en verby, jy is absoluut reg, dis kom en dit maak jou absoluut 'n krimineel. Net so ook as jy jou vuil goed op die strande los, dit ja. Maak jou 'n krimineel. Tel op wat jy ingevat het, jy het ingevat, jy het nie daar gekry nie. So kom ons maak Namibia nog 'n mooier land, en ons, daar word baie komplimente vir ons as Namibiërs gegee. Besoekers van heinde en verre, overlanders, wat skryf in die artikels, gaan lees het maar, wat skryf wat sê, die mooiste stopplekke langs die pad, wat ons nog gesien het, die vriendelikste mense wat hulp gee, en ons kan nie glo hoe lekker ons gekuier het nie. So ons is Namibiërs, is trots op die land, kom ons staan saam, en waar mense oortree, doen iets staan, moet dit nie los en nie die koppie wegdraai, want dit is nie die regte ding om te doen nie. En sy, en dan het Abigail ook by ons aangesluit, sy sê, môre, uit 'n heerlike Swakop, ach, lekker. So Abigail is in Swakop, sy is nie hier nie. So jy is nie Vrydag terug nie, nie? Nee, Natasha het ook 'n ding aan Vrydag. So Abigail en Natasha lyk mense uit as beoordelaars vir die competitie Vrydag, maar indien, Abby, indien jy hier is, en Natasha, indien jy dalk jou weg opsien, sy sê, dis haar dokter se graduation. Ja. Nou, dit wil jy nie mis nie. Jy kan 'n braaibroodjie competitie mis, maar jy mis nie jou kinders se skoolsaak. Ja. Glad. Ja, en Karmaland daar van Bloemfontein af, sy sê ook môre, weet jy, seker nou in die Kaap, sy selfs nou van die ou lady. Dalk is hy ook in die Kaap. Ja. Baie môre en baie welkom. En dan Perry het net bygedra tot die motorfiets wat jy gesê het. Hy sê baie keer is dit hierdie groot mense nie. Ek stem 100% saam met dit is, van het sê. Jy is reg. Die kinders wil kwad bikes gee. Ma en pa wil nou sit en kuier, saam met hulle pelle van die bikes ingaan. Dit is heeltemal reg. Jy is heeltemal reg. Dit is precies wat ek vroeër in die show ook gesê het. Die hartseer daarvan is dat dit my generasie is en is ons millennials. Wat ongelukkig hierdie skade doen, wat geen respect het vir ons land nie. En dit is absoluut discipline, en is absoluut opvoeding, wat hier een groot rol speel, so ek stem daar saam met jou. Maar doe nog steeds jou deel, as jy sien die ouwens oortree, kry hulle by mekaar, en praat my bykie hard. Niks fout om ook hulle naampies te gaan oorhandig nie, ja, dat die ouwens verantwoordelikheid neem. Ek wil dan net enig sê dat Namibia, al ons winkelcentrums op hierdie stadium is bezig om hulle vere recht te skit, vir 'n pragtige feesseisoen wat voor die deur lê. Met vandag die 21ste is dit 'n paar dae tot die einde van November. En dan is ons midde Desember, meeste van die ouens gaan weg die 10de. Ons het 'n klompie goed vir julle al gegee die afgelope tyd en om by te dra tot 'n lekker vakansie. Deel daarvan was maar net voorsorgmaatreëls wat jy moet tref voordat jy weggaan. Miskien volgende week gou weer dit herhaal dat jy seker maak jy het 'n pragtige vakansie. En dat die wegbreek en die rus wat jy verdien, jou wel toekom. En as jy dan veilig terugkom,
in Januarie of in Februarie of wanneer ook al, dat jy uitgerus is en reg is vir die nuwe jaar. Infostream gaan ook, ons gaan ook 'n bietjie van 'n breek vat. Ons sal so in die volgende week vir julle aankondig wanneer ons dit gaan doen. Maar ek sal poog om van ons lekker programme weer te herhaal, sodat julle in Desember ook nog steeds daarna kan kyk. Baie van julle het sekere programme nog nie gesien nie. Ja, so dit sal lekker wees om dit te sien, jy weet. Team saam, ja. Ons gaan begin klaarmaak vir hierdie Dinsdag. Ons tyd is so 'n paar minute voor die uur. Môre is Motoring Wednesday. Ja. As alles goed gaan, is ons hier. Ons gaan probeer. Ons gaan ons bes doen. Daar's 'n klein moontlikheid dat ons dalk nie die gewone program gaan hê nie. Maar wie staan en bly sake soos wat dit is. Is daar enige ander adverteerders, Julia? Ons kan, wat sê, hoe sê ek? Ja. Ons kan vir iets van auto trailers ook net vanaf dankie sê, is ander ek met saam. Daar is hulle. Jy kan nog vir Oulas bietjie gaan motorsake doen as jy wil. Daar skakel vir ander by 081-387-7029. En dan, as jy nou in swak op is, Abby, yes. Jyl en al die mense wat in swak op is, man maak daar dis Palmer's pan. Palmer's pan, die Baron panne, ja. Die mix pan wat ons nou daar van gepraat het, is net 90 Namibiese dollar per special gaan sit daar. Dis 'n lekker atmosfeer, die diens is natuurlik baie baie goed. By Alstad so gemaak gerus daar draai. Ons het nie ander advertensies nog nie. Het jy enigiets vir ons inligting bietjie oor die weer? Die weer is die waarschuwing, maar dieselfde. Ons pages wat nou wees een bietjie lang vandag. Die waarschuwing is maar weer dieselfde. En vir die mense wat daar aan die syde sit, dat hulle voorspel van woensdag af hittegolf kondisies. En vooral natuurlik vir die mense voorbereiding sal maak daarvoor. Kyk na julle diere, het gaan bitter warm wees. En dan so na die naweekse kant toe voorspel hulle wel reën vir die syde sentraal, eintlik reg oor Namibia. Okay. So kom ons hoop dit gaan goed. Maar ek dink die belangrikste is nou is kyk na daai het die golf in die syde, ons syde mense wat op pad te staan toe. Ons kan gou vinnig na die minimum maksimum temperature kyk. Hier in die sentraal windhoek 19-33, dis nou vanmôre. Ons kyk na die noorde, Tjumet 18-37, Roondo 22-37 en dan Oudtshoorn is natuurlik baie warm 20-38. So wees maar versigtig daar. So kyk by die syde toe, Mariental 17-36. Keetmanshoop 15-33. So hulle noem dat die golf eers van Woensdag af gaan in beweeg. So môre is die weer nog redelik matig daar. So kyk na die ooste. Arenas 15-35, Kobalus 18-34 en het ek enigiemand daar by die kus natuurlik, 'n Walvis Bay 16-25 wat eintlik nogal 'n hoë temperatuur is, lekker somerweer temperatuur is. Sak op moet 12-23 en natuurlik vir ons Hempie Spiers 11-20. Sterkte vir daai dorp projek. Ek het vir die mense gevra hulle moet vir ons laat weet en foto's neem as hierdie naweek gaan begin paaie skraap. Ja, dit sal nice wees. En gaan bied asseblief julle gaan bied julle hulp aan. Maak kontak met Aleen of Johan Agenbach. Aleen 081-304-1981. Hulle is by die Spar, nê? Hulle is by die Spar en dit is baie jam. Ja, en as julle wil deel wees van die borskap, skakel hulle ook. Henties baie toerisme. Daar's hulle bankwindhoek nommer, maar ek dink die maklikste is skakel met alleen Johan of Willem de Wet. Dan kan jy deel word van daardie projek. Dit sal so amazing wees. En ek is baie baie opgewonde as ons dalk videootjies kry. Ja. Van die eerste fase van dit wat geïmplementeer is om hierdie projek moontlik te maak en vir al die vakansiegangers wat die park van Walvis Bay tot bo in die noorde die park besoek. En al die pragtige plekke. Dit sal hom lekker wees om dit sê, want ons Infostream is deel van hierdie projek. Jy kan jou bydra maak. Klein bedrag het, groot bedrag, maak die saak nie doen. Môre woensdag, van my kant af vlieg my storie is uit. Julle moet lekker kuier vandag. En geniet die res van die week. Môre sal weer klein Saterdag, dan is hierdie week al amper op sy rug. Maar moet nie die dag verby wens nie. Maak die beste. Ek stem met jou saam daar. Goed, dan sê. Dan sê, sien julle môre. As dit goed gaan. As dit goed gaan op natuurlik donderdag half en maal is Vrydag groot braaibroodjie kompetisie. Ja. So, sien julle dan.
Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.